Hooglied vers vir vers. Hooglied 1 vers 17. Power Couples. Hooglied 1 vers 17. Die balke van ons huis is seders, ons paneelwerk sipresse. 'n Huis in die Bybel is altyd simbolies na ons verhouding met God. So hierdie balke en paneelwerk of kornises of kroonluis in Afrikaans is alles toonbeelde van hoe ons verhouding sal lyk met God. Die seders. Die seders op daardie stadium was 'n duur en 'n goeie gehalte hout. So, net soos die balke die strukture in plek hou, so sal ons verhouding met God ook duursaam wees en van goeie gehalte wees. So God is vandag, gister en môre dieselfde. Indien hy begin het om jou te help, sal hy jou altyd aanhou help. God is nie 'n teaser nie, hy's 'n giver en 'n restoreerder. Jy ken daardie mense wat bevestig vir 'n kuier en dan kanselleer hulle op nommer 99. God is nie so nie. Hy is duursaam en hy is altyd betroubaar. En die afwerking, die kornises in ons huis, sal mooi wees en sal versierd wees. So God wil deur ons verhouding met hom, wil hy die wêreld ook vir ons mooi maak rondom ons. So hy is sterk, betroubaar en hy gaan ons lewe mooi maak. So wat God vir ons hier aanbied, is 'n power couple verhoudingsstatus. Jy weet, agter elke suksesvolle man staan 'n suksesvolle vrou. Iemand om jou te ondersteun en jou te dra. Net so is dit ook wat God vir ons hier aanbied, daardie power couple status. Van ons verhouding met hom het die potensiaal om ons omgewings te verbeter, om alles net te verander. Een van my gunsteling inspirasieverhale is Evita Peron. Maar meer hoe sy 'n soldaat gevat het en met haar liefde opgebou het tot met 'n Argentiniese president. So ek glo ons verhouding met God het so die potensiaal om 'n atoombom impak te hê in die wêreld. Verbeel jouself, jy het iemand in jou lewe wat altyd die antwoord het vir enige probleem, vir enige situasie in jou lewe en ook in jou geliefde se lewe. Nie net het hulle die antwoord nie, hulle het ook die hulpbronne om jou te help met hierdie oplossing. Dis die krag wat hierdie versie het. Standvastigheid, duursaamheid en skoonheid. She's watching the taxi driver, he pulls away. She's been locked up inside her apartment 100 days. She says, yeah, he's still coming, just a little bit late. He got stuck at the laundromat, washing his cape. She's just watching the clouds roll by and they spell her name like Lois Lane, and she smiles on the way she smiles. She's talking to angels, counting the stars, making a wish on a passing car. She's dancing with strangers.